Goeiemorgen, maat. Goeiemorgen. Oeh, het is lekker koud hier in George en het reën en die wind waai. Maar ons zit lekker hier op die bank vanochtend, nee, Zander? Lekker warm, stijf tegen elkaar. En ons is opgewonden, want ons kan weer uit Jahwe se woord uit lees. Handelinge hoofstuk 4, se laaste gedeelte. Onthou hulle van die vorige keer van Petrus en Johannes, wat vir die krepelman gesê het, silver en goud het ons nie, toe hulle hom opgewek het. En toe die overpriesters vir hulle gesê, hulle mag nooit weer in die naam van Yeshua preek nie, nee, want hulle het mos Yeshua aan die vloekhout laat opgehang, maar hy het opgestaan, en nou kom die apostels en getuig kragtig dat Yeshua het opgestaan. Maats, maar dit is nie net iets nie, wat mense maar net gesê het nie, wat baie, baie wonderlik is, as ons nou hier lees, dan sien ons die mense wat tot bekering gekom het, sy harte het verander. Gewoonlik is 'n mens baie selfsugtig, nê? En jy wil net alles vir jouself hê. Nee, Zander? Daai nog toe jy so klein seentjie was, dan mag niemand met jou goed speel nie, want dit is joune. Nee, Leandre het altyd gesê myne sinne. Mense wil alles hê vir jouself, maar weet julle wat het met hierdie gemeente gebeur? Almal wat grond en goed gehad het, het dit verkoop en hulle het uitgedeel na elkeen se behoefte. Daar was niemand onder hulle wat te min gehad het of arm was nie, want hulle het vir mekaar gesorg. Ja, weet ons vir ons geleer, ons moet nie elkeen na ons eie belange omsien nie. Hy sorg vir ons en ons moet na mekaar kyk. En die Bybel sê spesifiek, daar was 'n man gewees, sy naam is Josus, en dit is nou as dit vertaal word Barnabas, die disippels het hom Barnabas genoem, dit beteken seun van die vertroosting, nê. En hy het 'n stuk grond gehad, en hy het dit verkoop en hy het die geld gebring. Ek dink dit was baie, dalk 'n groot plaas, en hy het dit vir die disippels gegee. En hulle kon al die armes daarmee versorg. Maar toe kom daar nou weer 'n ander man en sy vrou, en hulle sien dat as jy vir die disippels, die apostels, en almal was mos bang vir hulle, nee, want hulle het wonderwerke gedoen. As jy vir hulle geld bring, dan dink die mense nou jy's goed. Nou onthou nou Yeshua het gesê, As jy iets goed doen met jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, beteken almal moet nie weet van jou goeie dade nie. Maar die man, sy naam is Ananias en sy vrou is Safira, besluit toe, hulle gaan hulle grond verkoop en dan gaan hulle van die geld terughou en dan gaan hulle na die apostels toe gaan sê, hier is vir julle al die geld wat ons gekry het vir ons plaas of vir ons stuk grond. En Petrus, toe Ananias na hom toe kom, toe Petrus klaar deur die Heilige Gees geweet, Ananias jok vir hom. Petrus sê vir Ananias, Ananias, waarom lieg jy vir die Heilige Gees? En Ananias het nie besef, dat hy nie net vir mense lieg nie, hy lieg vir Jahwe. Weet julle wat gebeur? Hy val mors dood neer. En die mense het so geskrik, want hulle het nooit so iets geken nie. Hier sien hulle, Yeshua, wat altyd die waarheid gepraat het, sy apostels praat altyd die waarheid, en hulle is ook baie erg daaroor, dat die mense in die gemeente moet die waarheid praat. Maar Ananias, sy vrou het nie van dit geweet nie, dat manne gekom en van Ananias weggevat, en die Bybel sê omtrent 3 ure later, toe kom sy vrou al te vrolik daar verby, want hulle het mos baie geld gegee. En Petrus vra vir Safira, sê vir my, het julle al die geld gebring? En sy na man het mos ooreengekom om saam te jok, nee. Daar gebeur dieselfde met haar. Petrus sê vir haar, julle lieg vir die Heilige Gees, en sy val mors dood neer. Nou, ek dink as dit nou in ons gemeente moet gebeur, as Van Walder daar voor staan en sê, Jackie, het jy dit en dit gedoen? En jy sê nee, en jy jok en jy val mors dood neer. Ek dink julle almal sal weghardloop. Julle sal nie weer diens toe kom. Julle sal bang wees. Maats, dit was baie belangrik dat hierdie gemeente moes geweet het, hulle dien die lewende God. Maar ons dien ook vandag nog die lewende God. En ons moet nooit dink ons kan sondes wegsteek nie. Ja, wy sien alles. Ek ken 'n liedjie van Pas op tog kleine oogies wat julle sien. Hoekom? Want daar's 'n Vader in die hemel. Nee, hy is so getrou en hy sien ons en ons moet pas op wat ons sien, wat ons hoor, wat ons sê, wat ons doen, waarheen ons gaan altyd en oralster.
Maats, kom ons sing daai liedjie, pas op tog kleine oogies. Ja, maat, ek onthou, hoop julle onthou hierdie week, ons is nooit alleen nie, ons kan nooit iets agter die deur doen nie, Vader Jahwe weet alles, en hy sê vir ons deur sy gees en sy woord in ons hartjies, ons moet altyd versigtig wees. Kom ons sluit die oogies toe maak, bid ons saam. Vader Jahwe, baie, baie dankie vir die nuwe dagie, dat ons ook vandag spesiaal kan rus, die woord na kan luister en dit glo, en die bid en vraag vir krag om dit te doen, ook dat ons sal onthou, dat hy is die levende God, dat ons nooit moet sonde wegsteek of skelm doen nie, maar dat ons onthou, u gees is altyd by ons, en ons is 'n tempel van u gees. Dankie dat ons vir u kan vra, help ons, in Yeshua, amen. Ja maats, tot volgende week, tata, en pas toch op.